Die Dankie, bij pastoor. bij ons, bij de nummersbediening, al die pad van Kleinmond via Klerksdorp. Ja, dat is hy, kortpad. Kortpad, ons waardering vir jou bediening hier by ons. Dankie, En jy is pastoor. deel van die bediening. Amen. En saam bedien ons. Amen. So, bedien vandag soos die Here vir jou die woord gegee het. En mag ons YouTube kykers dan ook baat vind by die woord. God se koninkryk gebou word. Gebou word en nogmaals gebou Amen. word. Amen. In Jesus' Amen. naam. Dankie, pastoor. Dankie. Ja, dit is altyd vir my lekker om hier te wees, hier by my Kaapse familie. En soos julle al kan sien, ek maak al hoe meer planne om hier te kom. Ek het nou al vir Santi gesê, luister, of jy ry saam of jy bly, maar ry ek. Nou so een moet altyd werk, so partymal as ek hier, dan werk sy maak bietjie geld, dan kan ek langer bly en ander keer ek. Sien ek raak nou slim. Sy het altyd vir my gesê, as ek so werk, dan vat sy die kaart. Jy weet mos soos die vrouens, hulle gaan mos en doen dinge. Sy sê, ja, jy's oorwinnaar, maar ek is meer as oorwinnaar. Ek vat alles wat die oorwinnaar kry. Weet julle, ek wil vandag 'n bietjie met julle praat oor so twee wêrelde. Kyk, ons lewe mos gelykertyd in die natuurlike riekelm. Ons kan nie buite dit nie. Ons is deel van die aarde, maar ons is nie in nie. Ons is nie deel, ons is op die aarde en die geestelike realiteit. Nou as ons kyk in die natuurlike, ek dink ons lewe by baie uitdagende tye. Vir my is dit in my lewe van die mees uitdagendste tye. Dinge wat ek gedog het is fiksie, dit kan nooit bestaan nie. Met hierdie corona wat, weet jy nou met hierdie vlaag daar by ons, hy raak nou aan jou. Jy weet, dis in jou familie, dis in jou vriendekringe in. Die ekonomie wat so taai is, ek bedoel, jy praat nie meer met iemand wat, die finansies wil net nie werk nie, besigheid is moeilik. As ons kyk na die sosiale dinge om ons, verstaan jy, en dis nie net hier by ons nie. Ek bedoel, dis 'n ding wat jy sien in die wêreld. So daar's baie veranderinge wat saam met hom onsekerhede en saam met hom baie vrese bring. En julle sit seker hier, net soos ek, ons is mens, dis deel van ons. Maar ek het in my hand die oplossing. In hierdie hand het ek die oplossing vir dit wat ons beleef. Ok, aan berge kom. Julle is nie baie, julle wil hom nie hê nie, ek hou hom vir my. Ek lees in die Bybel dat God die mens geskape het. En toe God die mens geskape het, het hy 6 dae geskape en die 7de dag het hy gerus. Hy het nooit weer daarna geskape nie. Maar ek sien tog dat die skepping voortbly bestaan het en voortbeweeg het. En die rede daarvoor is dat God saad in alles gesit het. Hy het saad in die plante gesit, sodat die plante vermeerder. Hy het saad in die diere gesit, en so ook saad in die mens. En toe hy by die mens kom, het hy die mens geseën. Nou daai woord is barak. En dit beteken om jou goedkeuring te gee. Dit beteken om te ondersteun. Dit beteken om in stand te hou. So toe hy saad in die mens sit, toe gee hy sy goedkeuring, sy seën, sy instandhouding. En daarom weet ek en jy ten minste een ding in die onsekerheid. God se goedkeuring het ons. Ek sê altyd, ek is sy blue eye boy en ek weet dit. En hy's nie 'n aannemer van die persoon nie, so jy is ook sy blue eye boy en girl. Maar almal weet dit nie. Maar ek maak dit my eie. So God sit saad in alles. En van daardie skepping, Genesis 1 en 2, het God nog nooit weer geskape nie. Wat wel gebeur is dat elke mens, almal van ons wat hier is in Adam geskape. En in Adam het ons voortgekom op 'n bepaalde tyd. Vir my, hoe ek dit verstaan is, ons is in God gewees. En toe, hy sê, toe die volheid van die tyd aangebreek het, toe het Jesus gekom. So toe hy my die dag skape, jou, die hele wêreld, is ons in God verborge gewees. Ons het nog altyd in sy hart gelewe. En op 'n bepaalde dag by my, 18 Januarie 1967, het God besluit om 'n stukkie van sy hart
te openbaar. So wat jy hier voor jou sien, is nie sommer net iemand nie. Dis 'n stukkie van God se hart. En wat ek voor my sien, en as ek na mense kyk, sien ek stukkies van God se hart. So jou ouers en my ouers is eintlik maar net die voertuie wat God gebruik het om 'n stukkie van sy hart om jou te openbaar. En ons het altyd nog bestaan in God se hart. Dis nie dat wanneer daar 'n baba gebore word, God van die troon afklim en eers gou weer uit die stof iemand vorm nie. Al wat gebeur is, die saad wat ons was in hom, word op 'n bepaalde tyd geopenbaar. Nou, as ons praat van saad, dan moet jy 'n paar goed verstaan. Die eerste is, saad is potensiaal. Saad is potensiaal. Saad het in hom opgesluit die potensiaal om 'n oes te lewer. So hy het in homself die potensiaal om te vermeerder en iets daar te stel wat jy nie nou noodwendig kan sien nie. Die volgende wat belangrik is van saad, ek het geweldige navorsing gedoen. Julle sien eintlik 'n expert voor. Die wetenskaplikes was verstom oor wat ek bevind het op die plaas. Julle kyk my ongelowig aan. Hey, ek is skerper as wat julle dink. Ek het agtergekom dat as jy 'n boontjie plant, dan kom maar 'n boontjie op. Dan kom nie 'n tamatie op nie, kom nie 'n ei op nie. Toe doen ek 'n verdere navorsing. Toe plant ek 'n aardappel. Weet julle wat gebeur? Sal nie my glo nie. Dan kom 'n aardappel. Nie 'n peer nie, nie 'n appel nie. So wat ek ontdek het daar so in die Wes-Transvaal, waar ons as dit koud is 2 kortbroeke aantrek, nie so hierdie is my step out, ek lyk nooit so nie. Wat ek ontdek het is, saad bring voort volgens sy soort. Saad bring altyd voort volgens sy soort. Nou rondom saad, wat ek ook gesien het, is, wat baie belangrik is die tipe grond waarin jy die saad plant. So die saad op self het die volle potensiaal in hom opgesluit, maar die potensiaal kan beperk word deur die tipe grond wat jy in plant. Daarom is dit belangrik dat die grond gunstig is vir die tipe saad wat jy plant. En dan het ek tweedens agtergekom dat dit belangrik is wat jy daarna met die grond doen. Jy moet die grond bewerk, jy moet water gee en jy moet sekere voeding in die grond insit om die maksimum potensiaal wat klaar daar is na vore te bring. En in die derde plek wat belangrik is, jy moet onkruid uithou. Onkruid het in homself die vermoë om die oes wesenlik te beïnvloed. Ek het gesien dat vernaam waar kweek groei, dat die mielie so groot word. Jy sal nie een kop pluk nie. So daai 3 dinge het ek en jy iets te doen in, maar die potensiaal van die saad het ons niks meer te doen nie. Dit wat in daai DNA van daai saad gesit is deur God, dit is wat gaan uitkom. As ons praat van dat die saad voortbring volgens sy soort, dan is dit belangrik dat ons moet kyk, wat is die moedersaad? Wat is die plant, as ek so mag sê, wat die saad voortgebring het? En ek wil hê ons moet bietjie kyk na God. Want God het my en jou geskape volgens Genesis na sy beeld en gelykenis. So met ander woorde, hy het sy DNA gevat en in jou gesit. So as ons uit sy saad voortkom, dan is wat in hom is, in ons. Nou ons gaan nie baie kyk nie, ek wil vir julle 'n ander punt bring. As jy net hier kyk, kan jy sommer lees op al hierdie baniere van God, Rapa, die God wat genees, die God wat voorsien, El Shaddai, en so Nisi, al hierdie dinge is daar van God, en wat ek ontdek het, hoe meer ek van hom ontdek, hoe minder weet ek. Ek het nou eintlik by die slotsom gekom, ek weet een ding van God, wat vasstaan, hy is net goed. So in my hele lewe, wat gebeur, God is net goed. Die res is vir my eenvoudig, en ek weet, omdat hy goed is, nie goed wil doen nie, hy is goed, hy kan nie anders as om goed te doen nie.
weet ek alles sal te goeie werk, al is dinge nie altyd vir my duidelik nie. Maar ek lees van God, waar Jesus bid. Die disippels kom in Markus na hom toe en sê, want hulle sien iets werk. Hierdie Jesus bid en dit gebeur. Nou sê hulle, gee vir ons die resep. Leer ons hoe om ook so te kan bid. En dan begin hy met eintlik vir ons iets sê van God. Hoe hy God ervaar. Hy sê, onse Vader. Hy spreek hier die God aan, waar hy in sy tyd 'n ver God is, wat jy sy naam nie mag gebruik nie, spreek hy aan as 'n Vader. Hy maak hom persoonlik, hy bring hom nader. Maar ons moet 'n bietjie verstaan, onthou, as jy moet vertaal, is daar altyd 'n probleem om een taal in 'n ander taal te vertaal. Dood eenvoudig omdat daar baie keer nie die regte woord is in die nuwe taal nie. En wat ek gesien het, is dat woorde het baie keer 'n wyeer betekenis. En jy sukkel om hom met een woord te omskryf. So ek dink die Bybelvertalers het baie gestoei, want onthou jy moet 'n Bybel kry wat hanteerbaar is. So as jy al die beskrywings insit, so ons 'n boek gehad het wat niemand kon dra nie. So dis 'n worsteling. En ek sien in die oorspronklike Grieks het hulle daai woord Vader vertaal met Pater. Nou Pater beteken die hoof van die familie. En van daar af is hy vertaal na ons toe as Vader. Maar ons moet bietjie gaan kyk wat sê die Aramees van die woord. Want Jesus het Aramees gepraat. Hy kon Grieks praat en Hebreëus ook, maar sy huistaal, die taal van sy streek, die taal van sy luisteraars met wie hy gepreek het daai tyd, was hoofsaaklik Aramees. En as jy na die Aramees gaan kyk vir die woord Vader, dan beteken dit Ab-woon. Aramees is Ab-woon. En die Ab-woon bestaan uit twee dele. Ab, wat manlik is, en woon, wat vroulik is. So as hy tot God praat, woon, Ab beteken soos papa, nog bietjie nader as die hoof van die familie, 'n meer intieme papa. En woon beteken womb of baarmoeder. So eintlik wat hy daar sê toe hy met sy vader praat, toe sê hy, my papa, mama. Hy praat eintlik met sy God, wat alles voorsienend is, all sufficient. Hy sê, as ek met hom praat, die eerste wat jy moet weet, in hom is die volheid. Hy kan in homself nuwe lewe gee. Hy het nie nodig soos die mens met 'n man wat die saad dra en 'n vrou wat die baarmoeder het, moet saamkom voor ons lewe kan gee. Maar in hom is hy gee die lewe kom uit hom. Alles wat nodig is in hom. So dis eintlik wat Jesus sê. Hy sê, die eerste wat jy moet weet, is uit jou intieme verhouding met hom, is hy die God wat in alles kan voorsien. Hy het niks buite hom nodig vir jou of om te voorsien nie. Maar nou lê die geheim. Adam is geskape na die beeld en gelykenis van God. So eintlik is Adam, het hy bestaan in die vorm van 'n mens wat ons nie ken nie. Want hy was eintlik manlik en vroulik in een. As hy geskape is, dan was hy geskape as Ab-woon. So Adam was 'n besondere wese gewees wat geskape is. En as jy kyk later toe God sê, maar dit is nie goed vir die mens om alleen te wees nie. Waar het hy Eva uitgehaal? Uit die sy van Adam. So Eva was geskape binne in Adam. En daardie dag het God die geslagte geskei. En hy maak Adam en hy maak Eva. En hy sê, julle sal saamkom en saam sal julle vermeerder. Uit julle twee, uit daai eenheid, sal daar nuwe lewe voortkom. En hoekom as jy verder lees, ek kan nou nie onthou, ek dink is Genesis 6, sal jy sien van daar af, toe die seuns van Adam gebore, sê die Bybel, en hulle is gebore na die beeld van Adam, nie meer van God nie. En daar het dit ontstaan.
ons weet nou dat ons herstel is in Christus, is ons herstel in ons geesmens na die beeld en gelykenis van God. En ek gee hierdie goed vir jou as 'n agtergrond, oor ek wil uitkom by wie is die saad? Wat is jou soort eintlik? Right, nou as ons teruggaan, dan lees ons in die Bybel, in 1 Petrus, en ek wil vir julle hier lees, 1 Petrus 1 vers 23. So ons weet nou, ons is eintlik oorspronklik geskape na die beeld van God. In ons is die vermoë gewees om voor te bring. Ek wil net dalk by in die rede val, want mense kan dit verwar. As ek van hierdie goed praat, dan sê ek nie ek is God nie. Ek sê nie jy is God nie. Ons het te veel respek vir hierdie God wat ons nog net stukkies van ken. Maar wat ek wel sê, is ek en jy is geskape as ons na sy beeld en gelykenis geskape is, om soos hy te kan wees. Om soos hy op te tree, om soos hy lewe te kan spreek, om soos hy lewe voort te kan bring. 1 Petrus 1 vers 23, want julle is wedergebore, right, hy praat nou met die gelowiges, met ons wat hier is. Julle is wedergebore, nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike, deur die lewende woord van God wat tot in ewigheid bly. So wat hy vir ons hierso sê, is toe die oomblik toe jy Jesus aangeneem het, is jy gebore uit onverganklike saad. Onverganklik is maklik. Ek het gesien natuurlike saad, al draai in om die potensiaal om oes te lewer, kan dinge gebeur, dat hy nooit die volle potensiaal bereik nie. Ek het gesien, hy blus, hy begin uitkom, en iets gebeur en hy groei nie verder. Ek het gesien hoe ons hulle plant, mielies plant, en ek het gesien hoe die tarantale en hoe die grondeekorinkies daai in die ry loop en daai mielies uitgehou. So natuurlike saad, alhoewel dit die potensiaal het tog daar kan dinge van ekstern gebeur wat maak dat dit nie dit bereik nie. Maar hier sê die Here vir ons, julle is onverganklike saad. So die eerste wat jy moet weet, is niks kan hierdie saad tot niet laat gaan nie. Jy kan wel met die potensiaal binne jou doodgaan, en dit nooit bereik nie. Maar, niks en niemand kan die potensiaal wat in jou is, vernietig nie. Want dit is onverganklik, en dit is geactiveer op die oomblik, toe jy Christus aanneem. So wat hy sê, is in jou en in my, is daar 'n potensiaal opgesluit om 'n oes op te lewer. Om te voorsien in al die behoeftes wat jy het of wat ander het. En ons grootste probleem nou is ons soek iemand of iets om 'n antwoord te gee vir die dilemma waarin die wêreld is. Terwyl God jou en my as sy bruid, as sy kerk hier gesit het om die antwoord te wees. Ons is die antwoord, maar ons weet dit nie, en ons soek saam met die ander na iets of na wat. Ons storm die pastoor, en ons put hom uit met klomp vrae. Ons storm mekaar, ons storm die bankier, ons doen dit om antwoorde te kry. En daar's niks verkeerd om by jou pastoor te kom nie. Daar's niks verkeerd om met mekaar te praat nie. Maar die antwoord wat jy nou het vir jou siekte, vir jou tekort, vir jou geld, vir 'n gebrekkige verhouding, lê binne in jou, dis in die vorm van saad of potensiaal binne in jou. Die vraag is, weet jy wat die potensiaal van die saad in jou is? Ek gaan hom weer uithaal. In my hand het ek die oplossing vir jou en vir my en vir die wêreldse probleme. Daar, dankie tog, daar, so nou begin julle regkom. Saad. In my hand het ek verganklike saad. Is 'n mieliepit hierdie. Julle eet mos nie pap nie, julle eet mos net brood, maar ons eet hierdie ding elke dag, saam met kuiings, pap en kuiings. O, hy loop glad, hoor. Nou, hier is 'n mieliepit. Nou, ek gaan vir jou verduidelik
wat is die potensiaal van die mieliepit? Want jy gaan na my toe kom en ek gaan vir jou sê, hier is die antwoord. En jy gaan hierdie ding vat en hom deurgooi en sê, die man is nou lekker van sy kop af. Hierdie mieliepit, ek het 'n som gaan doen, ek het 'n mieliekop gevat en ek het elke pit gaan tel. Hierdie mieliepit het in hom die vermoë om 2 mieliekoppe voor te bring. 'n Mieliekop het ongeveer, hulle verskil, 228 pitte. So, in die eerste jaar wat ek hierdie mieliepit plant, het hy in hom die vermoë om 456 pitte voor te bring. Ek het hulle gaan tel. 456 pitte, wat hierdie een enkele pytjie, wat 'n verganklike saad is, dis die potensiaal wat ek in my hande hou. As ek hierdie pitte die tweede jaar plant, dan bring hy 912 koppe. En dit is 207.936 pitte. Wat alles in die potensiaal is wat die pit het. En as ek hom die derde jaar plant, bring hy 415.872 koppe. En dis 94.818.000 pitte. Hierdie pit het in hom die vermoë om in 3 jaar te vermeerder na 94 miljoen pitte toe. Dis die potensiaal wat in 'n verganklike saad is. En dan is my vraag, wat is die potensiaal wat in jou en my opgesluit is? Watse potensiaal, watse oes lê in die seuns en dogters van God? Mense wat ophou rondkyk, mense wat ophou gaan na die politici toe, mense wat ophou gaan na die wêreld vir 'n antwoord, maar wat in hulle binnekamer gaan en sê, Vader, ek in U en U in my. En as ons hier uitstap, is dit nie meer verdie of God wat stap nie, maar dis ons. Dis ek en U. Paulus praat van die verhouding en hy sê, ek, Paulus, is 'n medewerker van God. Dit beteken, as God nie werk nie, gebeur niks. Maar dit beteken ook, as Paulus nie werk nie, gebeur niks. Jy sien, die saad of potensiaal wat in die mens is nog nie ontdek nie. Ons het nog nie aan dit geraak nie. Maar dit is daar vir 'n tyd soos hierdie. Die wêreld wag met reikhalsende verlange na die openbarmaking van die seuns en dogters van God. Hulle wat ontdek wie hulle in God is en wie God in hulle is. Weet julle wat verstom my, en ek groei nog in dit, so ek verstaan dit nog nie mooi nie, maar ek het altyd, toe ek 'n jong Christen is, ek weet nie of het julle ook al nie, hierdie ceiling gebedjies gebid. Jy bid, maar die gebed gaan nie verby nie. Hy voel hierso en jy stap uit die vertrek uit en jy voel niks het gebeur en niks het verander nie. En jy wonder, het God jou ooit gehoor? En die laaste jaar of 2, 3 het ek vir die eerste keer mooi ontdek dat God is in my. Ek weet waar hy is en van daar af het ek nog nooit weer 'n ceiling gebedjie gebid nie. Want ek soek hom nie, ek bid nie iewers na hom toe nie. Ek bid na hom. Ek praat met hom in my. Weet julle wat verstom my van God? Ek staan daar by Kleinmond, dan kyk ek na hierdie branders en ek slaap mos nie, staan vroeg op en dan kyk ek na die sterre buite. En dan dink ek, wow, hierdie God is so groot dat as hy in hierdie melkwee en sterrestelsels in planete beweeg, is hy so groot dat hulle notisie neem van hom. Die sterre, die Bybel sê in Psalms, hulle sing, die een dag kondig, die ander dag. Hulle vertel sy grootheid. In daai, ek kan nie verstaan, hulle meet afstand in ligjare. Nie meer in kilometers nie. En in daai grootheid staan God uit. Maar weet julle wat is vir my die ergste van alles, die mees verstommendste?
dan kom daai groot God, en op een of ander manier, kom woon hy in die kleinste selletjie in my. Die mens is vir hom so belangrik, die mens is so kosbaar, dat hy homself klein maak, en hy raak deel van jou asem, hy raak jou ruach, hy vloei deur jou are, hy woon en hy bruis in jou selle, sodat jy as mens, met elke deel van jou menswees, bewus is van hom. Dis die God, dis die soort wat jy is. Dis wie jy eintlik is. Jy is nie wie jy mense sê jy is nie. Jy is nie wie jy dink jy is nie. Jy is volgens soort. Hierdie mieliepit kan nie 'n boontjie voortbring nie. Hy kan dink hy's 'n boontjie en ek kan hom plant as 'n boontjie en ek kan my oes verkoop as boontjies. Dis 'n mielie sal hy bly. Jy kan dink jy's niks. Jy kan dink jy's wie hulle gesê het jy is. Dit is nie jou soort nie, en dit verander nie wie jy is nie. Al wat dit wel doen, jou denke beperk jou vermoë. Dit beperk die potensiaal, jy beperk die oes wat daar is. Wat moet jy doen? Daar's 3 dinge wat jy moet doen, om seker te maak, dat die oes reg is. Eerste, voor ek by die 3 kom, jy moet aanvaar wat 'n soort jy is, en jy moet vrede maak daarmee. Weet jy wat? Tot nou toe, nog gereeld, word ek in my denke aangeval oor my identiteit. Jy is nie goed genoeg nie. Jy kan maar net sowel ophou, as ek vir julle vertel, vir my om die woord te bring, hoeveel maal, is hier 'n stemmetjie in my kop wat sê, dit help nie. Jy kan maar ophou. Dit werk nie. Jy sien niks gaan verander nie. Jy's in 'n droomwêreld. Ek hoor dit gereeld. In die begin het ek in 'n hoop gaan lê, want ek het geluister na die nonsens. Nou, ek steur my nie altyd nie. So, jy moet weet, jou identiteit sal altyd aangeval word. Maar dis hoekom in jou binnekamer, hoe meer jy hom sien, hoe meer sien jy jouself. Hoe meer jy hom aanvaar vir wie hy is, hoor wat ek julle sê, hoe meer aanvaar jy jou hierdie kant vir wie jy is. Jy maak vrede met jou. 3 dinge wat jy en ek moet doen. Die eerste is, jy moet seker maak dat die grond gunstig is vir hierdie onverganklike saad. En weet jy hoe maak dit? Die grond is gunstig. Dit gaan oor die gesindheid van jou hart. Die gesindheid van jou hart bepaal of die grond gunstig is. En weet jy hoe bepaal jy of die gesindheid van jou hart reg is? Dankbaarheid. Dis een ding. Dankbaarheid. Daar moet altyd dankbaarheid. Dankbaarheid bepaal die tipe grond wat daar is. En dis hoekom Paulus vir ons sê, ons moet ons in alles verbly. Gaan lees Paulus. Die blou rook word uit hom uitgeslaan. Hy's in boeie, hy en sy, nogtans loof en prys hulle die Here. Dankbaarheid is 'n keuse. Dankbaarheid is waar ons begin kyk na die klein dingetjies in die lewe. Nie dit wat ons nie het nie, maar dit wat ons het. Soos pastoor Letty gesê het, dankie, ek lewe nog. Daar's genoeg om voor dankbaar te wees. Die tweede ding wat jy moet doen, jy moet hierdie grond toerus met water, toerus met voeding. En dit is gebed en die woord. Ons raak te besig. En ons gedagtes gaan terug na dit waarmee ons besig is. Vra my, ek beklei daarteen, ek veg teen dit. Ek is besig met baie dinge, en as ek weer sien, is my gedagtes by daai dinge. En nou is my gebed, ek fokus daarop en sê, Here, let me behold your face. Laat ek nie, terwyl ek die goed sien, laat ek dit doen, maar laat ek heeltyd u gesig, u teenwoordigheid voor my sien. Spandeer tyd in gebed, spandeer tyd in die woord. Jy kan nie sonder dit die volle oes bereik nie. En in die laaste plek is, jy moet die bossies uittrek. Ek sien daar so, ek is besig in Kleinmond agter in die tuin. Jy weet hoe is die manne? Die manne is rakkers. Nou is hulle daar, ek sê, hoorie, spit vir my daai
deel uit, want ek maak die tuin klein, dat ek reeds nie hard hoef te werk as ek daar kom. Nou is hulle reg, ek dog laat ek net, want daar is nie meer een stukkie gras nie, al was koekoeie. Ek dog laat ek net mooi gaan kyk, en vat ek hy spit vir. Ja. Hulle het hom net mooi gelyk geskoffel, maar die wortels lê so onder hy grond. Maar gelukkig nee, raak ek nou lui, so ek sal hulle nou maandag vasvat, ons moes nie vrouedag daar in Kleinmond nie, dan sal ons hierdie uitsond. Die hele punt is onkruid, eintlik is onkruid jou denke. Jy moet jou denke beheer. Julle, ek weet nie waar kom, nee ek weet, dis Satan. Onthou, hy werk so, die Bybel praat van vurige pyle. Vurige pyle is gedagtes. So 'n gedagte wat by jou opkom is nie sonde nie. Dis daai vurige pyl wat hy afskiet. Dis wanneer jy die gedagte vat en jou eie maak, oor hom begin dink en al hoe meer en dan tot 'n daad oorgaan. Dis waar die sonde is. So daar kom by my regtig baie negatiewe gedagtes. Ek is te moeg, ek is nie meer lus nie, ek is baie sulke dinge. Wat doen ek? Ek neem hom gevange en ek vat hom na die woord toe en ek sê, Vader, dankie. Dankie dat u ruach in my is. Vader, dankie dat u lewe in my borrel. Dankie Vader dat ek dat het vir my lekker is. Maar dit is nie daai oomblik dalk nie. So ek spreek God se woord in die omstandighede. Waar ek tekort het, spreek ek die volheid van voorsiening in daardie omstandighede. Neem elke gedagte gevange. Julle, meer as ooit, sny negatiewe mense uit jou lewe uit. Moenie, sny hulle uit. Hulle is slegte nuus vir jou. Trek uit daai bossie uit jou lewe uit. Begin positief dink in alles. Ek sê nie jy moet mense wegstoot nie. Ek sê nie, onthou, ons het alle mense lief. Ek sê net, maak seker wat jy sien, maak seker wat jy hoor, maak seker wat by jou sintuie ingaan. Want die potensiaal wat in jou is baie groter as wat jy ooit gedink het. Daai 3 dinge moet in jou lewe elke oomblik wees. Ek wil weer vir jou sê, ons is herstel in Christus na die beeld en gelykenis van God. So in ons is die onverganklike saad of die onverganklike potensiaal van God. As 1 mieliepit, net 1, in 1 seisoen, soveel pitte kan voortbring, wat kan ek en jy voortbring in hierdie seisoen waar daar tekort is, in hierdie seisoen waar daar nood is? Hou op rondkyk en begin kontak maak. In jou, in my, is die mees kreatiefste persoon wat ooit bestaan. En dis Heilige Gees. Hy woon in my. Die Bybel sê ek is verenig met God, want hy het vir my van sy Gees gegee. Ons het die Gees van Christus, en daarom roep ons uit Abba. Daarom roep ons uit Abwoon, die God wat all sufficient is. Die God wat in alles voorsien. Ek het gekies om dit my eie te maak. Al verstaan ek dit dalk nie mooi nie. Ek het gekies om dit my eie te maak. Wat gaan jy kies? Vader, baie dankie. Here, ek verstom my eintlik daagliks dat U wat so groot God is, Here, U wat alles in U het, niks buite nodig het nie, Here, all sufficient, dat U gekies het om ons as mense, nie engele nie, nie daai geestelike wesens nie, ons na U beeld en gelykenis te maak. Here, wat is in ons? Wie is ons in U eintlik? As ons soos daardie wynstok in die end en U sap vloei deur ons, wat is die potensiaal van elkeen wat ek hier voor my sien en van myself? En nou, Vader, bid ek vir verligte oë van hulle verstaan. Here, dat hulle kan sien wat U sien. Here, dat hulle die soort wat hulle is in U kan vind. En Vader, dat ons uit sal gaan as die bruid,
om hier buite hierdie gebou, buite hierdie deure en mure, om daar 'n wêreld wat nodig het, daar 'n wêreld wat soek, om daar die antwoord te gaan wees. Here, om uit die oorvloed wat in ons is, te gaan uitgee. Ek bid, Vader, dat U hierdie gees wat vir ons geleer het, dat ons te min het, hierdie poverty, hierdie tekort gees, ek spreek jou aan in die naam van Jesus. Ons is vry. Be free in Jesus. In ons as die seuns en dogters van God is die antwoord van dit wat hulle nodig het. En nou, Vader, release your presence in and through us. Vader, dankie dat die grondgebied daar buite aan ons behoort. En daar waar ons voete trap, daar eis ons dit op, sodat die koninkryk van God sigbaar sal word, Here, dat dit gevoel, geryk, geproe kan word, sodat U as ons Abba, ons Abmoen, sodat U verheerlik kan word in alles. En ons dank U daarvoor, in Jesus naam. Amen.